Uiteindelik kan ek vir julle goeie nuus bring. Kalf en Lampryse is besig om te styg en bring verligting aan boere. Maar voerkrale kan nou meer onderdruk kom met choppryse wat bly styg. In hierdie week se AMT Vleisprys Oorsig, moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch, kyk ons na hierdie verwikkelinge en ander prysbewegings in die vleis as ook voerbedrywe van Suid-Afrika. So maak seker om dit nie mis te loop nie. Maak seker om vir ons kommentaar op ons Facebook as ook YouTube kanale te los. Ons wil graag van julle hoor en saamgesels. Ons het dan ook spesiale aanbiedinge van Oranje Toyota Bloemfontein as ook Senwes Equipment se John Deere afdeling wat dan ook vir ons spesiale pryse gee. Ek gaan hierdie spesiale aanbiedinge op ons WhatsApp groepe deurstuur vir almal, so maak seker om daar ingeskakel te bly. Soos genoem het ek uiteindelik goeie nuus vir julle met die nasionale gemiddelde speenkalfprys wat gestyg het met 2.7% na R30.48 per kilogram vir kalvers tussen 200 en 250 kilogram. Die prys is steeds ongelukkig 9% laer as ons laas jaar die tyd gesien het. Uit die handverkope was rondom R30.35 vir die spesifieke gewigklas. Ligter kalvers onder 200 kg styg na R31.52 met swaarder kalvers bo 250 kg op R28.61. Die gemiddelde prys in die Vrystaat verhandel nou op R29.35 met die pryse in Natal wat gestyg het na R32.96. Die A23 karkasprys verhandel op R52.42 met die C-graadprys ook hoër op R43.55. Ons is nou in die middel van Oktober en soos ons verwag het die kalfprys toe wel begin styg, soos vraag ook verbeter het en behoort die prys dalk nog te styg tot die middel van November. Daarna behoort hierdie prys egter weer te begin daal. Dit lyk nie of slagpryse regtig wil skuif nie, maar kan dit moontlik weer van middel November begin optel, soos ons dan begin regmaak vir die Desember en Kersmark. In die skaapbedryf het die nasionale gemiddelde stoorlamprys ook gestyg en staan tans op R41.25 per kilogram met die gemiddelde slaglamprys ook hoër op R40.27. As ons net na direkte verkope gaan kyk, staan die stoorlamprys op R40.39 met die slaglamprys op R39.60. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat verhandel op R41.97 met die prys in die Noordwes wat dan ook gestyg het na R42.33 per kilogram. Ons verwag steeds dat die lamprys verder kan styg en moontlik dan 'n hoogtepunt bereik teen die begin van Desember. Van begin Desember tot einde Februarie sien ons gewoonlik dan hierdie prys wat dan 'n sterk afwaartse tendens in beweeg. Die A23 prys bly sywaarts en handhaaf 'n relatiewe hoë vlak van R90.71 met die C23 prys ook hoër op R63.93. Ons dink steeds dat die A as ook die C-graadpryse van hier af in sy opwaartse tendens gaan bly tot middel Desember en dan ook 'n hoogtepunt rondom Kersfees bereik. Laer rentekoerse en moontlike nog laer rentekoerse wat in November aangekondig kan word, kan veral die skaap pryse help aangesien vraag kan verbeter. In die Wol Mark het ons dan ook goeie nuus gehad met die RWS pryse wat 1.6% gestyg het na 'n skoonprys van R164.37 met die nie RWS prys op R162.11. In Australië het die gemiddelde wolprys met meer as 3% gestyg na 11,39 Australiaanse dollar per kilogram en was daar sterk en soms aggressiewe kompetisie tussen die kopers op hulle veilings gewees. Die sterker vraag het meestal uit China gekom weens die verwagting dat daar moontlike beter ekonomiese aktiwiteit nou na hulle markte ook kan kom. Terselfdertyd het aanbod ook gedaal wat als gelei het tot goeie prysstygings en dan hopelik ons plaaslike mark ook kan optrek oor die komende week. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Hoendervleispryse het dan ook weer gestyg met die gevriesde ex-abattoirprys nou op R34.42, varspryse styg na R34.34 terwyl die EQF-prys hoër verhandel op R31.48. Soos laasweek dan ook genoem, behoort hierdie pryse nog bietjie ondersteuning te kry weens moontlike beter vraag tot die eerste week in November. Daarna lyk dit ongelukkig of hierdie pryse egter kan begin stagneer en dan weer 'n afwaartse tendens begin beweeg.
Die nuutste spekvarkprys styg ook laasweek na R32,78, die vleisvarkprys styg na R33,43, met die nuutste worsvarkprys bietjie laer op R25,27 per kilogram. Ek voel dat hierdie pryse moontlik nog so 'n klein styging kan toon tot die eerste week van November, maar dat ons baie naby aan 'n draaipunt kan wees. Hierdie prys behoort dan daardie vlak te handhaaf tot en met Kersfees ongeveer hierdie jaar, maar die pryse behoort daarna redelik skerp te daal soos ons in die nuwe jaar in beweeg. As ons na die weekveilingspryse vir bokke gaan kyk, het ons gesien dat die nuutste grootbokprys gedaal het na R38,87, kleinbokpryse daal na R72,26, met die nuutste bokkooipryse laer op R57,38 laasweek. As ons oorbeweeg na die voermark, het ons gesien dat meeste pryse wel gestyg het. Die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys vir die produsent styg nou na R3,200 per ton. Supreme het op R3,900 per ton verhandel, terwyl graad 2 steeds op R2,700 per ton is. Die hoër lucernpryse is weens meer uitvoere en die Supremes wat dan nou in hoë aanvraag is, veral vanaf die Wes-Kaapse area. Die droër omstandighede het dan ook beter vraag vanaf veevoerfabrieke gestimuleer. Ons het dan ook gesien dat daar nou 'n redelike tekort aan chop in die mark is, met die gemiddelde chopprys wat dan gestyg het na R4,350 per ton laasweek en beweeg hierdie prys nou al nader aan die witmielieprys. Die tekort is weens minder witmielies wat nou gemaal word en meelens wat baie swaar kry op hierdie oomblik. Witmeel verkoop op die oomblik glad nie weens die hoë pryse, maar die beter chopprys bring dan bietjie verligting aan die meele wat baie sukkel aan die meelkant en om meel te verkoop op die oomblik. Hierdie tendens behoort egter net erger te word soos ons na die einde van die jaar beweeg en witmielies steeds relatief skaars behoort te bly. Los asseblief ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale of druk op die like knoppie. Jy is dan ook welkom ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Suid-Afrika, Moontlik en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. Maak ook seker om my te kontak as jy graag as een van ons borge en vennote wil optree in hierdie video's. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.